Byt vas, laat ek vir jou verder verduidelik. Elke gedagte wat jy het, bestaan ook uit energie. Dit stuur 'n frekwensie uit. Dis hoekom wetenskaplikes, breinchirurge, kan jou breinfrekwensie lees. Hulle kan dit optel, wat is jou frekwensie? En dan nou as jy dan nou wil Bybel toe vat. Die Bybel sê, dit wat jy dink en praat, dit sal jy beleef. Met ander woorde, wat sê jy dan daardeur? As dit die frekwensie is wat jy uitstuur, dan is jy besig om dit te create. Want hoe create ek? Dit haak aan dieselfde frekwensie en dit trek net meer in my lewe in. Want soos die see golwe is dit in en uitkom, soos energie in ons lewe. Dit beweeg in en dit beweeg uit. En dis hoekom, as ek my besig hou met negativiteit, haak dit aan dieselfde negativiteit en ek trek net meer van dit in my lewe in. Dieselfde met positiwiteit. So ek noem dit net hierso somme, want ons is op pad om te kyk, hoe werk geloof dan binne hierdie energie, binne hierdie vibrasie wêreld?